Goeiedag Graad 12. Die doel van hierdie video's is om jou te help om voor te berei vir die eksamen. In hierdie video's gaan ons sekere vrae behandel en dan gaan ek vir jou hier en daar wenke gee oor waarna moet jy kyk wanneer jy sekere vrae beantwoord. Nou die aanslag gaan dalk nou vir jou vreemd wees om te dink, jy het nou nog nie geleer nie en ek sê jy moet 'n vraag antwoord. Maar daar is bytekeer beter kennis, of jy doen beter kennis op wanneer jy weet, hoe gaan hulle hierdie vraag vir jou vraag. So daarom begin ons by die vraag. Ons werk die vraag, jy kyk of jy dit kan antwoord, gaan leer die werk en wanneer jy dan by die werk kom, gaan jy onthou, hoe was daar die specifieke vraag gevra. Kom ons kyk na vraag 1, voordat ek verder gaan. Jy weet dat in vraagstel 1, daar twee onderwerpe is wat gevra word. Omgewings en bedrywighede. Die sub-onderwerpe by omgewings is jou wette en jou strategie. En die sub-onderwerpe by bedrywighede is menslike hulpbronne en kwaliteit. Dit is ook vir jou moontlik om te fokus op sekere sub-onderwerpe, om dit net vir jou makkeliker te maak. Kom ons kyk hoe sou ek vraag 1 geantwoord het. Wanneer dit by vraag 1 kom, gaan dit altyd daaroor dat die eksaminator vir jou een korrekte antwoord gee en die ander afleiers is baie naby aan korrek. So ek sou jou aanraai wanneer jy hierdie vraag antwoord, dat jy die vraag lees om probeer beantwoord sonder om na die afleiers te kyk. En wanneer jy vir jouself 'n antwoord gegee het op die vraag, dan gaan jy en jy kyk of jou antwoord een van die moontlike opsies is. Wat bedoel ek daarmee? Kom ons kyk na vraag 1.1.1. Die doel van hierdie wet is om verbruikers teen onbillike roekelose lening deur besighede te beskerm. Nou wanneer ek vir iemand 'n lening gee, skuld hy my daardie geld en moet hy dit terugbetaal. 'N Ander woord vir die woordjie skuld in Afrikaans is mos krediet. Nou die wet wat jou beskerm teen roekelose krediet is dan natuurlik die kredietwet. So kom ons gaan kyk of is dit een van die oplossings. Nommer C, kredietwet. So dit is hoe ek leerders leer om kort vrae te antwoord. Ek wil ook dit benadruk dat jy nie moet probeer iets in 'n vraag lees wat nie daar is nie. Leerders probeer veral by hierdie kort vraag 'n vangplek kry of iets lees en hulle eie afleidings maak. Moenie dit doen nie. Lees die vraag en antwoord net wat hulle daar vir jou vra. Moenie probeer lees wat hulle nie gee nie. 1.1.2. Besighede kan baie kliënte verloor as hulle hulle pryse verhoog as gevolg van 'n verhoging in rentekoste. Nou wat gebeur met my en jou as produkte se pryse verhoog? Jy gaan later nie meer geld hê om hierdie produkte te koop nie, want ons het nie geld om al hierdie duur goed te koop nie. En enigiets wat met geld te doen het, weet ek en jy noem ons finansies. Nou as jy nou gaan kyk na die antwoorde wat hulle vir jou gee, die naaste woord wat aan finansies kom is ekonomies. Finansies, ekonomies, dis dieselfde begrip of element. Jou finansies word in die ekonomiese element vervat. Daarom is die antwoord dan nou hier B, amper sê ek C. B, die ekonomiese. Kom ons kyk na vraag 1.1.3. Penflex Beperk het hulle bates verkoop om kontantvloei te verbeter. So wat hulle gedoen het, hulle het van hulle bates verkoop, het sy gebou enigiets sodat hulle meer kontant kon kry. Die besigheid bly nog steeds voortbestaan. Hulle het net van hulle goed ontslaag geraak. En die term wat ons dan daarvoor gebruik is afstoting. Probeer jy nou vir my gou-gou 1.1.4. En dan gaan ek vir jou op my manier sê en dan kyk ons of ek en jy by dieselfde antwoord gekom het sonder dat jy eers hierdie werk geleer het. Hierdie wet voorkom onbillike bemarkingspraktyke. Nou bemarking beteken mos nou net dood eenvoudig, jy wil vir die verbruiker ooreed om jou produk te koop. Jy wil vir die verbruiker sê koop my produk.
En in hierdie geval sê hulle, hierdie wet beskerm jou dat hulle dit nie op 'n verkeerde manier doen nie. Maar jy is nog steeds die verbruiker. So wat het jy gesê is die antwoord? Ek hoop jy het gesê. Dis nommer B, die verbruikersbeskermingswet. Nommer 5. Dit was makkelijk vir Moody's Rhodes om 'n handelslisensie te bekom. So wat het gebeur? Hy wil begin handel dryf en hy het sommer net ingestap in 'n lisensie gekoop. So dit was vir hom baie makkelijk. Niks het hom gekeer om het te doen nie. En as jy nou na Porter se 5 magte dalk onthou, ag al het jy ook nie eens onthou nie, dit sou nou nie 'n verskil hier gemaak het nie, want hierdie woordjie maklik om het te doen, moet dadelik vir jou sê, daar was niks wat dit vir moeilik gemaak het nie. En enige iets wat nie moeilik is nie, beteken daar is nie 'n bedreiging of 'n versperring. Die woordjie versperring beteken dit keer jou nie, dis maklik. En daarom nommer D. Goed, kom ons kyk na vraag 1.2. By 1.2 gaan hulle vir jou woorde in 'n blok gee, of terme, en dan 'n sin waarin jy hierdie woorde moet invul. Nou, 'n wenk wat ek hier kan gee is dat, wanneer jy die woord ingevul het, lees net weer jou sin van die begin af, en kyk of maak dit sin wat jy geskryf het. Klink dit reg? Want baie keer vul jy woord in en dan kan mens dadelik agterkom nie, hierdie klink nou glad nie reg nie. Dan weet jy jy's op die verkeerde pad. Die tweede wenk wat ek vir jou wil gee is, dat wanneer jy 'n term kies, moet jy daardie volle term in die sin gaan inskryf. Byvoorbeeld, kom ons gestel, ek wil die wet op verbruikersbeskerming gebruik, kan ek nie net skryf verbruikersbeskerming nie. Ek moet skryf wet op verbruikersbeskerming. So om seker te maak, die eksaminator of die nasiener gaan vir my my goed regmerk. So hoe begin ek met hierdie vraag? Ek hou daarvan om eers al die terme te lees wat vir my gegee word. En dan volg ek dieselfde resep as wat ek by 1.1 volg. Ek lees my sin, ek gee vir myself die antwoord en dan gaan kyk ek, is my antwoord dalk in hierdie blok wat hulle vir my gegee het. So kom ons gaan lees. Eksklusiewe klere vervaardigers, met ander woorde, hulle maak die klere. Het die, nou wil hulle weet, wat se vertikale integrasiestrategie toegepas, deur trendy klere kleinhandelaars oor te neem. Nou die kleinhandelaars is waar ek en jy ons produkte koop. So hier sê hulle vir jou, die produk gaan van die vervaardigers na die kleinhandelaars toe. Met ander woorde, hy gaan eintlik so vorentoe. So ek sou in hierdie geval sê, dit is voorwaartse vertikale integrasiestrategie. Is daar 'n term voorwaartse? Ja. So dit gaan wees voorwaartse vertikale integrasiestrategie. Jy hoef in die eksamen nie die hele sin uit te skryf nie, jy skryf net die term neer wat gegee word. 1.2.2. Fairways konsultante stel 'n watse ontleding saam om die redes vir swak bestuur in die besigheid te ondersoek. Kyk hierso wat hulle sê vir jou in die besigheid. In die besigheid, so dis interne faktore. En jy het hierdie al in graad 10 begin leer dat 'n swak ontleding doen jou sterkpunte, swakpunte, geleenthede en bedreigings. Waarvan jou sterk en swak punte jou interne faktore is en jou geleenthede en jou bedreigings jou eksterne faktore. Bestuur in die besigheid interne faktore, so dit is die SWOT ontleding. Ek sou vir veiligheid as ek jy was, die term presies soos wat hy hier is neergeskryf het. Ek sou geskryf het SSGB en ek sou in die hakkies die SWOT ontleding bygesit het, omdat dit die term is wat hulle vir jou gee. Kom ons kyk hier. Die eienaar van Lekker Slaap Bed en Ontbyt het 'n wat geïdentifiseer toe Vryheid Bed en Ontbyt gesluit het. So nou gaan ek gou dink, wat het nou hier gebeur? 'n Ander besigheid het toegemaak, so ek het nou 'n kans om dalk hulle kliënte te kry, en as ek 'n kans kry, word ek 'n geleentheid gebied. So kom ons kyk of daar so 'n woordjie is, geleentheid. Ja, daar is hy.
geleentheid geïdentificeer om my producte aan te bied vir iemand anders. Geleentheid, wat natuurlijk ook deel is van ons vakontleding. 1.2.4 Mackie Enterprises het wat as 'n ineksies? Mackie Enterprises het as 'n intensiewe strategie geïmplementeer toe hulle 'n tweede tak in die stad oopgemaak het. So hulle het een winkel gehad, hulle het nou nog 'n winkel oopgemaak. So wat het hulle gedoen? Wat het hier gebeur? So as jy twee winkels het, beteken dit jy stel jou produk bekend aan meer mense. Nou ek en jy is daai meer mense. En ons is daar die winkels of daar die eienaars of daar die besighede se mark wat hulle graag wil hê. So as ek nou meer is, het my mark vergroot. So ek het 'n groter mark aan wie ek my produk gaan bekendstel. Kom ons kyk of kry ons hier 'n term wat daarmee verband gaan hou. Ek kan definitief nie terugwaart nie, want my woord mark is nie daar in nie. Kom ons kyk en hier, ja, markontwikkeling. My mark het groter geword. En daarom sou ek hier sê, markontwikkeling as 'n intensiewe strategie. Die laaste enetjie. Iets, ek neem aan hierdie gaan 'n wet wees, want net wette kan besighede dwing. Hy word verplig om dit te doen, om inligting oor hulle produkte te verklaar. En hierdie onmiddellik dink ek aan daai ingredients, skus vir daai Engelse woordjie nou, wat hulle op die produk sit. Van wat is hierdie produk gemaak? Hierdie wet sê, jy moet vir verbruikers sê, wat is in jou produk? So wat gaan my antwoord wees? Julle is 100% reg. Die wet op verbruikersbeskerming dwing besighede om meer inligting oor hulle produkte en prosesse te verklaar. So goed, graad 12. Kom ons kyk nou na die derde moontlike opsies by jou kortvraag van afdeling A. 1.3 By 1.3 gaan hulle vir jou twee kolomme gee. Kolom A, wat 'n term of 'n begrip bevat, en dan kolom B, waar 'n klompie definisies of omskrywings is. Nou ek dink die maklikste vir 'n leerder is om hierdie term te identifiseer, vir homself te sê wat beteken dit en dan die regte antwoorde te gaan soek by kolom B. Ek leer ook my leerders begin by die terme wat vir jou die maklikste is om te onthou. Byvoorbeeld 1.3.5 wat sê wat is 'n SWOT-ontleding? Jy weet 'n SWOT-ontleding is 'n besigheid se sterkpunte, swakpunte, geleenthede en bedreigings. Dan die maklikste wat jy dan doen is om gaan soek dood eenvoudig. Iewers te hierso wat sê 'n besigheid se sterkpunte, swakpunte. Hier sê hulle identifiseer swakhede in die markomgewing. Nee, dis nie wat ons hier wil doen nie. Ons wil kyk na 'n besigheid se sterk en swakpunte en as jy dan nou mooi gaan kyk het na die antwoord sal dit wees wat sê identifiseer sterk en swakpunte van besighede. Die tweede term wat ek sou kies was mededingende wedywer. Mededinging beteken mos nou ander besighede wat presies dieselfde produk of 'n soortgelyke produk of 'n produk wat baie naby aan myne is, verkoop. So ons albei wil graag die verbruiker ooreed om ons produk te koop. En dan sê ons, ons is in wedywering met mekaar. Ons is in kompetisie met mekaar. So ons is mededingers wat in kompetisie is met mekaar, omdat ons dieselfde produkte of soortgelyke produkte verkoop. Kom ons gaan kyk na die definisies. En as jy hier gelees het, sou jy dan nou sien dat nommer C sê, ander besighede wat soortgelyke produkte verkoop. Want ons is in mededinging met mekaar. Die volgende term wat ek dink vir jou die makliker een is, is markpenetrasie, wat ook beteken markindringing. In ander woorde, ek wil in hierdie mark inkom. Ek het 'n produk, daar is 'n mark en ek wil my produk op die mark verkoop. En al wat ek kan doen is, ek moet sorg dat my pryse net laag is en dan gaan die mense my produk koop. So maklik soos dit. So kom ons gaan kyk, is daar 'n definisie of 'n omskrywing wat dit moontlik vir my sê?
En as ek so bietjie deurgaan, gaan jy sien daarby haar, sê dit, ek het 'n bestaande produk, ek het 'n mark en ek wil net teen 'n laer prys verkoop. So dit was 'n maklike enetjie. Die volgende term is konsentriese diversifikasie. Nou 'n konsentries beteken mos maar sirkeltjies. En as jy 'n klippie in die water gooi, dan maak hy rippeltjies mos, gaan hulle mos al verder en verder en verder uit. Nou dit is wat konsentriese diversifikasie beteken. Ek sit al meer produkte en produkreekse by my huidige produkte. So hulle word al meer en meer en meer. En as jy dan nou gaan kyk, is hier iewers 'n definisie wat daarby pas, is nommerieer. Dit vind plaas wanneer produkreekse en produklyne meer word. En dan natuurlik die laaste enetjie, hy behoort die maklikste enetjie vir jou te wees. Hier gaan dit oor die nasionale kredietreguleerder. Al wat jy met die woordjie raak sien is krediet, skuld. Wat gebeur hierso? Wat doen hierdie persoon? Want hierdie is dan nou 'n persoon, as ek dit so kan stel, daai reguleerder. Hy sê vir jou, hy vereis dat besighede jaarliks verslae moet ingee oor hulle lenings wat hulle aanbied. Met ander woorde, hy wil seker maak die lenings wat vir verbruiker gegee word, benadeel nie die verbruiker nie. Dit bring ons dan nou aan die einde van afdeling A vraag. Met ander woorde, vraag 1 se vraag en die manier hoe jy dit moet doen. Ek sou as ek nou jy is, 'n hele klompie vraestelle vat en oefen om hierdie vraag te antwoord. En onthou wat ek gesê het. By vraag 1 mag jy nooit ooit 'n antwoord uitlos nie. As jy twyfel, skryf maar so lank iets in. Jy kan altyd later teruggaan en dit gaan verander. Doetrek in die regte antwoord skryf. Moet dit net nie ooplos nie. Want partykeer gebeur dit dat leerders dink, "O, ek gaan later terugkom en invul." En dan haal die tyd hulle in of hulle vergeet net dood eenvoudig daarvan. So moet asseblief nie by vraag 1 iets ooplos nie. Vat 'n klompie vraestelle en oefen hoe om hierdie vrae te antwoord. Ons gesels weer by vraag 2.